Was hy, goeienaand graad Hals. Ek gaan nou met julle die oplossing doen van die vraag op bladsy 44. Dis waar ons 'n sirkel in perspektief teken, in hierdie geval 'n semi-sirkel in die bo aansig. En dan het jy so 'n gedeelte by. Hulle sê hier is vir jou gebruik die gegewe informatie en dan teken 'n netjies 'n tweepunt perspektief tekening van die model. Nou, hier is die bo aansig en hierdie aansig is slegs die linkerkantste helfte van daardie aansig. Dit is hoekom die centerlijn daarso is. So dit is die linkerkantste helfte van die model wat hulle dan hierso teken. So basis net een helfte van die vooraansig, want daar was nie genoeg spasie om die tweede helfte ook hierso by te bring nie. Kyk, ons het die prentvlak. In hierdie geval is die prentvlak ook die horizontale lijn. Dit is bietjie uniek. Kyk, en ons het die standpunt wat op die grondvlak is. Nou onthou wat ons gesê het, die eerste ding wat ons gaan doen is om die verdwijnpunte vast te stel. En wat ek gesê het, hier sorry, specifiek, is ons kan die centerlijne gebruik om ons te help, om te bepaal wat is die helling wat ons moet gebruik. En hier so kan jy nou sien dat my 30 graden driehoek in hierdie geval nie gaan werk nie. So ek gaan my 45 graden driehoek in hierdie geval dan gebruik. Dit is so, ek gaan my 45 graden driehoek dan gebruik om op te stel, kyk, die centerlijne is in lijn met die 45 graden driehoek en dan sit my verdwijnpunt parallel tot waar die prentvlak sny, loop terug af tot waar die horizontale lijn sny, maar die horizontale lijn is ook sommer op die prentvlak. So daar sal my rechter verdwijnpunt sommer klaar, RVP, en dan vanaf die standpunt parallel die ander centerlijn in hierdie geval, nou kan ons sê daar is ons linker verdwijnpunt sommer weer eens. Dit is 'n bietjie uniek, het is bitter min wat my suite sou gekry het. Kyk, dat ek dit my linker verdwijnpunt nommer, LVP. Volgende ding wat ons gaan doen is, ons gaan nou hierdie sirkel moet gaan verdeel. En nou is dit moeilik om dit te doen met ons 30-60 graden driehoek, want hy is ons nou nie volgens daai opgestel nie. En wat ek nou kan doen is eintlik baie maklik, ons vat ons passer en ons gebruik ons passer. Dat ek net my oop bietjie optrek. So ek vat my passer en ek stel hom op die radius. As hy kom ons kyk gaga. As hy op die radius. En dan wat ons doen is, sit hom op die punte daar. Daar is een verdeling, nog een verdeling. En daar is een ander manier om die verdelings te doen. Sit hom op die middelpunt daar. Of nie middelpunt nie. Daar wat die diameter of die centerlijn die omtrek sny, en daar is ons verdelings, en nou gaan ek die verdelings vat, en kan ek lijne trek, dier elke van die verdelings, nou onthou ons het gesê, ons gaan verdelings doen, nou kom ons nommer ons verdelings, hier so 1, daar is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, so daar is 7 punte boe, so daar is 7 punte op die boonste vlak, ok, en as ons hoogte lijne trek, so ons net 2 hoogtelijne, 1 op die grond en 1 op die hoogte daar. Ok, en dan beteken ons het 1 tot 7 op die boonste vlak en 1 tot 7 op die onderste vlak. En nou is het net die proces wat ons voorheen aangeleer het. Parallel aan die centerlijn, ons sê basis ons parallel in die hoofvlak naast in die RVP tot waar die prentvlak sny, loop terug af, tot waar sy hoogtelijne sny, dit en lyk so'n bietjie skeef, ek sal nou regstel, en so gaan ons dan vir elke punt gaan ons dit dan nou doen, parallel, tot waar die prentvlak sny, daar waar die prentvlak sny, loop terug af, daar waar die hoogtelijne sny, dat ek net hierdie recht maak, want hierdie werk mooi precies uit op die standpunt, akkuraatheid is maar baie belangrik is die stetel hier so, ek het net lyk of hy baie op die standpunt uitgewerk het, nou vat ons daar waar hy die hoogtelijne sny, daar is een na die RVP toe, en daar is die ander ene na die RVP toe. Nou hierdie lyne wat ek nou trek, is die belangrike lyne, dan sê ons vanaf die punte in die boaansig, na die standpunt toe, daar my prentvlak sny, loop terug af om die punte van die of na die RVP te sny, daar is my punte 4 en 4
3 en 3, 5 en 5, parallel, printvlak snij, weer terug af, tot waar je die hoogtelijnen snij, so daar is die twee hoogtes, die zit ter sprake, na die RGP toe, na die RGP toe, dan zit standpunt toe, tot waar je printvlak snij, en daar waar je printvlak snij, weer terug af. En dan krijgen we ons die punt 5 op die lijn naar die RVP toe. En onthou parallel printvlak snij, loop terug af tot die RVP. Daar is ons punte en daar is punt 3 en punt 3. En nou kan ons net voor 10 ooreenkomstig ook voor punte 6 en 2 doen. Jy gaan net in die voorkant doen en dan gaan ons 7 doen. En ons gaan daai doen. Ek maar wil nie allemaal op 1 slag doen nie. Trek maar net so, dan gaan ons af. En dan gaan trek ons lijnen naar die RVP toe. Want als de andere kant omgewerkt het, dan zijn ons lijnen naar die LVP toe getrek het. Oké, okay, so is 1. 2 lijnen en dan zijn ons punt 2. En punt 6. En dan daar. Daar uit die printvlak snij. Nu terug af. En dan kunnen we die punten 6 en 6. En punt 2. Daar uit die printvlak snij. Nu terug af. En daar kunnen we dan die punt 2. Op die lijn naar die RVP. En die andere punt 2 is daar. Maar je kan zien die onderste punt 2 gaan ons nie sien nie. So ons gaan net om gebruik om ons te help om die curve te kry. Daar is my curve. Curve. Want hy probeer maar altyd as hy so die lijnen na mekaar te trek, die punte na mekaar te trek. Vooral is dit so, indien hy so ronderig is, so drie punten op een slag na mekaar te trek, so dat jy onnodige bol na buiten toe of bol na binnen toe kan uitsny. So probeer drie punten op een slag, sê vry aan trek, met mekaar te verbind. Dan sê, ek gaan gaan die laaste paar punten opstel, is nou 7 en 1, loodrug af, hoogtelijn gesny, RVP toe, punt 7 gaan ek net aan die voorkant sien, die onderkant kan ek nie sien nie, punt van punt 1, en ek gaan punt 7 en punt 1 aan die achterkant sien, dan gaan ons standpunt toe, vir die punt 1, en vir die punt 7, en dan dit terug af, so kry ons punt 1 daar, en ons punte 7 en 7 en punt 1 daar so. Dan sien die laaste punte, ons het een punt boe en onder vir die punt en aan die achterkant een punt boe, die onderste punt gaan ons nie sien nie, weer eens parallel tot waar die printvlak snij by die hoogtelijne, ek dan gaan ons loop terug af tot waar die hoogtelijne snij na die RVP toe. Onthou, jy moet net na die RVP toe getrek word, hoef nie tot in die RVP te trek nie, en dan gaan ons standpunt toe, die achterse punt is net die bokant wat ek sou sien, ok, dit is daar, en dan hierdie ene, ons laaste punt, daar is hy, loop terug af, en loop terug af, daar krijg ek my laaste twee punte op die lijn wat ek getrek het na die RVP toe. En dan hier ene, is daar ene daar? Dan sê, en nou kan ons, kie hierdie punte is definitief met mekaar verbind. Kie, hulle is definitief gaan
met 'n liniaal na mekaar te verbind word, daai gaan met 'n liniaal na mekaar te verbind word en daai. Ek gaan hierdie voltooi en dan gesels ons nou weer verder. Nee, welkom terug. Dit gaan gewoon vlugtig vir julle wys. Hierdie was staanpunt toe loodreg af. Ek het per ongeluk die punt op verkeerde plek geplot. Ek moet maar onthou ons het 'n kontrolemateriaal. As ons net die een verdwynpunt gebruik het, nou gebruik ek die ander verdwynpunt. Ek weet daardie punt daar aan die bokant en daardie punt daar aan die bokant op is op dieselfde hoogte. So, as ek hulle na mekaar toe verbind en ek verleng hulle, moet hulle by die linker verdwynpunt uitwerk. So toe kom ek achter, ek het verkeerde punt gebruik, so dit is daardie punt wat ek moes gebruik het, dit is waar die twee punte is, dan selfde vir die onderkant, okay, en daar is hy, toe het ek daar ingetrek, so my vryhand ingetrek, want jy kan jou flexiekurwe of jou French curve gebruik om jy te help om die curves in te trek, en die daar genoeg tyd is. Ons sê, ek roefen, ek wil hier dan volgende moet jylle vir my bladsy 45 doen van hierdie werkboek, en dan gaan ek in ons volgende video sal ek met jou die oplossing van bladsy 45 hanteer. Daar is ons verskillende modelle wat boop mekaar geplaas is. Jy kan hulle vir my elkeen afsonderlik hanteer, want hy werk van die voorste vlak af achter toe, en dan gesels ons later weer. Sterkte en lekker oefening.